Goeiemôre almal. Baie welkom ook vanoggend hier. Ek het net gedink jy gaan omtrent niemand wees nie, maar ek sien koue maak dat almal 'n bietjie laat is soos wat ons ook laat was vanoggend. En dit was nie as gevolg van koue nie, dit was as gevolg van verslaap. Maar ek dink omdat dit so laat lig word in die oggende. So baie welkom. Ook aan besoekers van Lepalale, ek kan nooit weet of ek dit reg uitspreek nie, ou alles ras, julle het die verkeerde tyd gekies om hier op die toer te kom kuier, dink ek. Ek sien nie alle besoekers as ek so vinnig kyk nie, julle sien nie besoekers daar van Pretoria Oos nie, en jy sal dit maak hier by ons of thuis by ons, so maar baie welkom aan allemaal. Ons staan vir die volgende paar weke bietjie stil in ons gebedstyd rondom oorlog in die wêreld. En ek het verlede week gesê, volgens 'n een webwerf wat ek gekyk het, is daar so meer as 50 oorloë in die wêreld. Dit iemand vir my later die week daarop gewys dat volgens ander bronne is daar 101 oorloë. Ek vra van my wat het ek gesê, hoeveel is daar? Ons sê meer as 50. Ek sê, maar dan het ek ons nie gejok nie, want 101 is meer as 50. Maar dit sê net vir ons dat daar werklik geweldig baie konflik oor die wêreld heen is. Hier die lied wat ons nou net gesing het, die nuwe lied, vertel ook van die onvrede wat ons baie keer beleef en is dit ook 'n gebed vir God se vrede in die wêreld. Ek gaan vanoggend 'n video laat wys oor die konflik in Gaza. Ek moet nou besluit waar van ons eerste fokus. Daar is nogal ontstellende tonele in die video, so as iemand voel maar julle wil dit graag nie kyk of hoor en julle wil uitgaan, dan sal ek dit nou glad nie snaaks dink nie. Maar soos iemand my ook vroeër die week gesê het, mense sien eintlik baie meer ontstellende goed op televisie, op die nuus en dalk ook 'n baie fliks wat mense kyk. So kom ons kyk na hierdie video en dan is daar ook so 'n paar gebedspunte daarna. Dankie Tom. Frantic moments after an airstrike in Gaza City. A baby rushed towards an ambulance. The streets lined with the debris of months of relentless destruction. Still, there is scope for more. We were just sitting down in the gold market and we were hit by two F-16s. You can see people were killed and there are injured under the rubble. Closer still, the scale of what happened starts to emerge. Another addition to a ruined skyline, a staircase truncated and teetering. Carefully, they lower a body as an Israeli drone buzzes above them. This was the home of the Siam family, but home not just to them. They were hosting several other families, relatives, who'd been displaced by the bombing elsewhere. Among them, Hamza Alario. Downstairs when the bomb struck, he survived, his father did not. I was sitting by the shop downstairs, but my mum and dad were upstairs, and I don't know what happened to them. It just happened suddenly. It hit the building above us. There were four families there. I could see dead bodies that flew out, and there were two more on the street. They were maimed children. The Israeli military told us they were targeting terrorist infrastructure. One body being borne down the street. The stretcher too big for the frame under the blanket. They chance upon a better way to get to the hospital, destination for the dead and injured alike. Karachi Baptist Hospital was never meant to be an emergency center. Now the emergency never stops. It's the only functioning medical facility in Gaza City, although functioning is a relative term in a place where hospital beds don't have mattresses. In pain and a
alone. She says her whole family is in the south of the strip. At the end of another nearby bend, more confused, injured children. One shouts for his father. Outside, the bodies are collected to be buried. Gaza's health ministry says the number killed in this war has now passed 38,000. Tonight, Israel's security cabinet is convening to discuss its response to Hamas's latest position on a ceasefire deal. One official telling the Reuters news agency a significant breakthrough meant a deal was possible, and that it now depended on Israel's Prime Minister, Benjamin Netanyahu. Here, wanneer ons hierdie tonele so voor ons sien, dan kan ons nie indink hoe dit moet wees nie. Ons wil net vandag vir die dankie sê dat ons ook in 'n land bly waar daar vrede is, alhoewel ons dit nie altyd so dink nie. Maar wanneer ons gekonfronteer word met beelde soos wat ons so pas gesien het, dan besef ons wat 'n goeie lewe ons leef. Ons bid vir mense wat intens swaar kry, mense wat intens rou, mense wat intens haweloos is. Ons bid vir families wat uit mekaar geskeur is en wat omtrent nie meer bestaan nie. Ons bid vir soldate wat moet veg omdat die regering dit besluit het. Wêreldwyd, volgens nie net in Israel en Gaza nie, maar sommer oor die wêreld heen, Here. Ons fokus volgens ook op daardie oorlog. En ons wil vra, Here, U wat 'n God van vrede is, wil U nie in mense se harte leef om ook vrede te bring. Mag die stem hard skree in mense se ore, sodat hulle ook die liefde stem sal hoor. Amen. Ek wil net duidelijk sê, dat jy moet asseblief geensins afleiding maak dat ek enige kant van die partye ondersteun in die video wat ek nou gewys het vanoggend nie. Ek wil dit maar net bloot vir u wys dat jy kan sien hoe lyk dit regtig op daardie oorlogsfront. So moet asseblief nie dink ek skaar my aan enige kant nie, want dit is glad nie so nie. Ons gee 'n oomblik van stilte en orgelspel.
In die tempel van God dink ons na oor die troue liefde. U regterhand is vol geregtigheid. Gemeente, genade en vrede vir julle van God die Vader en God die Seun en God die Heilige Gees. Volgende week dan die 17de Julie plaasvind.
So wel hy is tyds se Bybelstudie afpad ook weer Woensdag oggend 11:00 en Donderdag aand 6:00 is weer evangelisasie kursus en Vrydag aand jeug aand. Ek kan sien Marikus het nodig gehad om 'n bietjie te rus want hy begin weer met 'n vol program ook hierdie week. As vra weer as enige iemand se inligting, persoonlike inligting verander en dan weet asseblief die kerkkantoor anders kan ons net die inligting op die stelsel reg hou nie. Dankie vir mense wat al intussen ook daarop gereageer het. Dat plastiek is beskikbaar vir die wat dit nog nie gekry het nie. Dan is daar weer 'n berigie oor die Meyers Park Lady Knitters wat vra vir kombersies. Ek het gedink dalk is daar iemand wat vandag saamgebring en kan vir jou enetjie leen vir vanoggend. So jy sien daar 'n berig daar en ook rondom die bereik versorgbediening vir nie bederfbare produkte of bydra, dan kan jy dit net so merk vir versorgfonds. En baie dankie vir almal se ondersteuning met die worsbroodjie verkope van Vrydag. Baie dankie ook aan Gerard en sy span vir die reël en die verkoop daarvan. En dan herinner ons aan die bazaar van die 3 Augustus wat nou vinnig nader kom. Kersfees in Augustus, winterkersfees, ons sou dit nou net so wel vandag kon hou en sou dit ook gepas gewees het. So laat weet asseblief al die vriende en kennisse en onbekendes en almal dat hulle almal dit kan bywoon. By die voorbereiding sien jy 'n lang lysie van mense daar, oom Karel Smit is baie ernstig siek in Wilgers Hospitaal. Ek was so paar keer daar op die week gewees. Hy en sy gesin het regtig ook almal se voorbereiding nodig. Linda Vergeers het 'n knie vervanging gehad. Ek weet nie, sy nog in die hospitaal is ons sy arts. Ja, is goed. So ons bid dan ook vir haar vir die herstel. Tieners wat haar ook ondersteun. En oom Mike het net nou vir my 'n boodskap gestuur aan die Maritas by die huis. Sy sterk aan nadat sy ook nou vir lank in die hospitaal was. Dat ons sê vir die Here ook dankie dat daardie wetenskap oom Erie Pretorius is ook nou in die versorgingseenheid van die Afrikaoort waar hulle woon. Maar dit gaan nie met hom baie goed nie. So, ons bid ook nog vir hom. En dan is dit met groot hartseer wat ons ook in hierdie week verneem het van Johan Hofke wat baie skielik oorlede is. En sy sal weet dat ons nou 'n lang pad saam met hom in Barbara geloop het met Barbara se kanker en sy is die 13de Januarie oorlede en Johannes het baie skielik oorlede en vir my persoonlik is dit baie sleg. Ek was verlede week by hom en ek het 'n afspraak met hom gehad vir Donderdag en ek het nog wat nie hierdie verwikkelinge sien kom nie. So kom ons bid ook vir sy kinders. En die sy begrafnisdiens is Vrydag 11:00 dink ek sal dit 11:00 vir die wat dit daarvan bywoon hier in die kerk gebou. Goed, die verjaarsdag, daar is iemand van hulle wat volgende hier is nie, maar daarin kan hulle hulle name opsit. Dan die Minnie Gerber en van die Sue Fernandes en van die Leen van Heerden. Jy sien hulle name daar. Ons wens hulle allemaal baie geluk. Dan iemand wat wel hier is vanoggend, nou nie met 'n verjaarsdag nie, maar met 'n ander groot geleentheid. Ja, ook 'n verjaarsdag, maar 'n huweliksverjaarsdag. Staan vir ons daar die foto kan opsoek dat ander of enigeen sal kan raai wie dit is. Oom John en tannie Nancy Stevens, hulle is hierdie week 60 jaar getroud.
Verlede week was het toen mijn handseer is weer. Ek het gedink as julle mekaar daai tyd geken en dan kon dit eintlik 'n een groot partytjie gewees het. Oom John en Tannie Nancy, baie geluk dan ook met die groot geleentheid hierdie week. As ek nou na daai foto kyk, oom John, dan is daar net een opmerking wat ek kan maak, en dit is dat Tannie Nancy met die jare net mooier en mooier geword. Maar verder sal ek net so die foto sê. Maar baie geluk nog ons ook vir oom en tannie. Ek gaan 'n kers opsteek ook vir die verjaarsdag en ook sommer vir die huweliksgedenken, en dan sing ons ook vir hulle die Here se seën toe. Maar verlede week het ons almal hande geklap vir Maansie, en so Jonathan Maansie.
goed. Het jy jou bril by die huis vergeet? Ach, maar gelukkig is ek so groot, jy kan my nog steeds sien, man. Ja, dit is die belangrijkste. Goed, en die school begin weer hierdie week, so nou, is jy opgewonde? Is jy lis om jou maatjies weer te sien? Ok, maar ek dink dat is jylle maas en paas meer opgewonde as jylle by die school begin. Vertel gaga vir my, wat is een koning? Gideon, wat denk jy wat is een koning? Of het jy al van een koning gehoor? Ken jy nie een koning? Goed. En wie van jylle het al van een koning gehoor? Ja? En wat het mama vir jou geleer, wie is een koning? Ja, goed, wat sê jy so nou? Jesus, ja, God is koning, ja, mooi. Ek het gewonder wie gaan dit sê. En van wat een mens het ons daar ook al gehoor is konings? Not me, ook. Goed, jylle daar al gehoor van koning Charles van Engeland of van sy ma koningin Elisabeth wat al verskriklik oud was. Het jylle nog nooit van hulle gehoor nie? Kyk jylle nooit televisie nie? Ja, nou, kan jylle skielik onthou nie. Goed, en een koning, wat het een koning gewoonlik op sy kop? Een kroon. Een kroon, ja. En van wat sy kleur is die kroon? Goud, ok, geel, goud, ja, jong, hulle, ja, een prinses het daar gepink en een pers kroon op, nee, ek denk, jy het so eniekie, nee, hy kom my sin, en jy het blauwe. Goed, een koning en een koningin is iemand wat een kroon dra op die tyd, nee, om te sê dat het vreselike, belangrike mense is. Maar nou het Jesus, ach, as hy nou vir ons vertel van Jesus, wat ons koning is, en wat sy kroon het Jesus gehad, nou moet julle mooi dink, wat sy kroon, nee, hy het nie een gouden kroon gehad, een doringkroon, mooi, ja, ja, hy het so vast aan die kruis gehad, en toe sit hulle een kroon, van doorings op sy kop, en dit kon nie lekker wees nie, nie. Ja, en toe hy die kruis gedraad, was het baie swaar gewees, nie. Goed, nou ons gaan nou in die Bybel ook lees, van een koning, en ons het verlede week ook al bietjie van hom gehoor, koning David, kan jy onthou, ons het verlede week van David gepraat, nie. En nou gaan ons vandag weer lees van een koning, maar die belangrikste is, dat ons onthou dat Jesus is ons koning. Jesus het nie een kroon van goud gehad, maar het een kroon van dorings gehad, om al ons swaar kry, en dit wat nie vir ons lekker is, en dit wat vir ons moeilik is, dit het Jesus vir ons gedra, toe hy ook daar een swaar kruis gedra. Kom ons sê vir hom dankie daarvoor, kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie, dat ons die vanoggend ook as ons koning kan aanbid. Dankie dat u nie een kroon van goud op die kop gehad het nie, maar dat u een kroon van dorings gehad het. Om daarmee te sê dat u al die seer en al die swaar van hierdie lewe ook vir ons kom dra. En kom weg van. Here, ek bid dat elkeen van die kinders die ons sal ken as die ewige koning. Dankie vir hulle ouers dat hulle so mooi leer van u. Dankie vir gemeente waar hulle van u kan leer. Dankie dat ons as gemeente die ook vanoggend kan aanbid as ons koning. Ons bid het in die naam van koning Jesus. Amen.
Goed. Nou, kom ons hoor 'n bietjie, is daar enig iemand anders wat vir jaar hierdie week? Ek het nie net nou gevra nie. Ek nou moet vir oggend mooi kyk. Daar sien ek 'n hand. Is dit? Maar sy is aan die volgende week, maar jy kan maar vir lekker te saamvat. Is sy hier? Nee, ek sien haar nie. Gideon, ek bevat jy. Hou vas, Gideon. Het jy hom? Bang jy dat val? Goed, daar sit Tannie en nog, vir jy, nee, kom ons gee maar vir hulle kans omdat hulle groot sissie vir jou. Goed, wie vir jou nog hierdie week? Daar, Tannie Tina vir jou ook. Gideon, gaan jy hierdie kant om, dan gee jy daar vir die Tannie, sy sal weer haar hand opsteek daar achter, dan gee vir haar een chocoladekie, en vir die oom en die Tannie wat baie jare getroud is, dan gee vir hulle ook een wekstukkie elke een hoor, en jy kan saam met jou boekie gaan, en dan gaan julle twee, dan gee julle daar vir Tannie Tina een lekkerkie, en dan vat julle, maar elke vir julle groot sissie ook een. Van John Stuk, waar is my daar? Dan hy al sat aan die gekruik, het hy nie gesien die kant nie. Kan die gekruik, nog nie. Maar nie nou nie, later na die dienst. Nou gaan ons eers aan met die Here dienst. Gemeente, dit is altyd nodig dat ons ons self ook voor die Here sal verootmoedig. En kom ons doen dit volgende aan ook met die volgende. Dit gaan goed met die wat onberispelik lewe en die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die mense wat God se verordeninge gehoorsaam, met diegene wat met hulle hele hart die Here se wil doen. Kom ons bid dan saam en ek sal voorgaan in gebed. Ewige en almagtige God, U ken ons almal se harte. U ken al ons begeertes. Vir U is geen geheim verborgen nie. Reinig daarom ons harte deur die werking van U Heilige Gees, sodat ons U volmaak kan lief hê en U Heilige Naam kan groot maak deur Jesus Christus, ons Here. Amen. Voordat ons by die stilte kom, gemeente van die Here, hoor dan ook die goeie nuus, as ons in 1 Johannes 1 vers 9 lees, wat sê, as ons ons sondes bely en in verootmoediging voor die Here buig, dan is die Here getrou en regverdig. God sal ons ons sondes vergewe en hy reinig ons van alle kwaad. Kom ons raak stil en dan dank ons die Here ook daarvoor.
Here, dankie dat ons onsself ook in hierdie oggend voor U kan verootmoedig. Ons ken U wil vir ons lewe. Ons weet dat U van ons vra om U met ons hele lewe lief te hê. En dat ons ook ons naaste sal lief hê soos wat ons onsself lief het. Here, ons moet volgens voor U bely dat ons U nie altyd so lief het nie. Dat ons onsself dikwels nie lief het nie. En dat ons daarom ook dikwels nie ons naaste lief het nie. Here, ons kan onsself op geen manier wil verontskuldig nie. Ons kan maar net volgend in sonde besef kon sê, ons erken ons skuld voor U. Saam met koning Dawid kan ons maar net vra, kom deurgrond ons hart, o God. En wys vir ons die verkeerde pad uit. Maar dankie dat daar ook in U naam vergifnis van sonde is. Dankie dat ons daarvan kan lees, ook in 1 Johannes 1 vers 9, maar dat U woord deurvloei is met genade uitsprake. Here, dankie vir U woord, dat ons ook vanoggend kan lees. As ons U woord hoor, dan weet ons dat dit ook vanoggend 'n genade woord dat ons spreek, maar ook 'n woord van verantwoordelikheid. En mag ons ook U woord volgend hoor, soos wat U bedoel het, dat dit na ons toe sal kom. Mag U gemeente in die volgend mense woorde hoor nie, maar mag hulle die lewende God se woord hoor. En dit bid ons in die naam van Jesus, ons koning, en ons Here. Amen. Ons het verlede week so vlugtig stil gestaan by die lewe van Saul, die eerste koning van Israel. Ons het gesien dat hy lynreg teen God se wil gedraai het, dat hy God se bevele veronagsaam het, maar ek dink die hoogtepunt van sy laagtepunt was sy besoek aan die heks van Endor gewees, waar hy by haar gaan raad vra, by 'n heks eerder as om by God raad te vra. En dan lees ons omdat Saul dan vir God verwerp het, en God ook vir Saul as koning oor Israel verwerp, en het God vir Samuel gesê dat hy bedroef is daaroor dat hy vir Saul koning gemaak het. En dan gee die Here vir Samuel die opdrag om vir Dawid as koning te gaan salf. Nou Dawid was daardie tyd so ongeveer 10 jaar oud gewees, en miskien is dit nou vir u vreemd om dit te hoor vanoggend, maar hy was letterlik nog 'n kind gewees toe hy as koning gesalf is. En ek het ook verlede week gesê dat hy eers etlike jare later werklik koning geword het. Dit was dan so ongeveer 20 jaar later, so hy was so omtrent 30 jaar oud gewees, so hy sou ook ons parlement kon haal wees dan, want daar is heel wat jong mense in die parlement ook vandag. Maar Dawid was dan so om en by 30 jaar oud gewees toe hy as koning oor Juda aangestel is, waarvan ons dan ook nou van lees. Want net na Saul en Jonathan se dood, waar oor ons in verlede week gelees het, het Dawid dan daar 'n besonderse treurlied oor die dood gesing. En dan het ons gelees direk daarna, nadat hy hierdie lied gesing het, het hy vir die Here gevra, maar wat moet hy nou verder doen? En toe gee die Here vir hom die opdrag om na Hebron toe te gaan. Intussen, of in Hebron sou hy dan nou as koning oor Juda aangestel word. Intussen is koning Saul se een seun Isboset as koning oor die res van Israel aangestel. So Dawid word nou koning van die een stam Juda, en Isboset, Saul se seun, word koning oor die res van Israel. En dan
lees ons in 2 Samuel 3 waar daar staan daar was 'n langdurige oorlog tussen die nageslag van Saul en Dawid. Maar Dawid het gaandeweg al hoe sterker geword en die nageslag van Saul al hoe swakker. En dan word Isboset uiteindelik ook vermoor. Jy kan maar daardie gebeure gaan lees daar in 2 Samuel 3 en 4. Weer mekaar skool gewees van moord en doodslag en opstande teen mekaar en wetywering teen mekaar. En soos iemand ook verlede week die opmerking gemaak het oor die oorlog in Palestina en Israel, dat ons lees hier in die Bybel al van daardie gebiede en volke wat teen mekaar geveg het. En dat dit eintlik nou al vir 3000 jaar so aangaan. Ons lees dan daarvan ook in 2 Samuel 3 en 4. En dan, na Isboset vermoor word, lees ons dan nou in 2 Samuel 5 wat verder gebeur het. So ons lees 2 Samuel 5 vers 1 tot 12. Hierna, dit is dan nou na die moord op Isboset, het al die Israelitiese stamme na Dawid toe in Hebron gegaan en gesê, ons is toch allemaal die eie mense. In die tyd toe Saul koning was, was hy toch maar die een wat Israel in die oorlog aangevoer het. Die Here het vir hy gesê, jy moet vir my volk 'n herder wees. Ja, jy moet heerser oor Israel wees. So het al die leiers van Israel by die koning in Hebron gekom. Toe het koning Dawid in Hebron in teenwoordigheid van die Here 'n verdrag met hulle gesluit. Op hulle beurt het hulle vir Dawid daar tot koning oor die hele Israel gesalf. Dawid was 30 toe hy koning geword het en hy 40 jaar regeer. In Hebron was hy 7,5 jaar koning oor Juda en in Jerusalem 33 jaar oor die hele Israel en Juda. Die koning en sy manskappe het in Jerusalem opgetrek. Die Jebusiete het hierdie gebied bewoon. Daar is aan Dawid gesê, hier sal jy nie inkom nie. Blindes en kreupeles sal jou hier uithou. Ja, daar is beweer, Dawid sal hier nie inkom nie. En toch het Dawid die Sionsvesting ingeneem. Dit is nou die Dawidstad. Op daardie dag het Dawid gesê, elkeen wat 'n Jebusiet wil verslaan, moet eers deur die watertunnel en die blindes en die kreupeles in die hande kry. Dawid het hulle blywend gehaat. En dit is waarom gesê word, 'n blinde of 'n kreupele mag nie in die tempel inkom nie. Dawid het in die vesting gaan woon en dit Dawidstad genoem. Sy bouwerk het gestrek van die terras af in die rigting van die paleis. Hy het al hoe sterker geword en die Here die Almagtige was by hom. Koning Hiram van Tyrus het 'n afvaardiging na hom toe gestuur en ook sedert en skrynwerkers en messelaars. Hulle het vir Dawid 'n paleis gebou. Dawid het besef dat die Here hom as koning oor Israel bevestig het en dat die Here Dawid se koningskap in hoë aansien gebring het ter wille van die volk Israel. In vers 3 word pertinent genoem dat Dawid in die teenwoordigheid van die Here 'n verdrag met al die leiers van die hele volk Israel gesluit het en so dan koning oor die hele Israel word. Met die seën van die Here met ander woorde. En dan lees ons in vers 9 tot 12 hoe dat Dawid se koningskap al sterker en sterker geword het. En dan lees ons in vers 10 onder andere en die Here die Almagtige was by hom. Maar kom ons onthou dan nou gou weer wat in 1 Samuel 15 vers 11 staan waar die Here sê dat hy bedroef was omdat hy Saul koning van Israel gemaak het. So wat was dan nou die verskil gewees dat God vir Saul verwerp het as koning, maar dat God die hele tyd teenwoordig was
by David. Ons sien hierdie groot kontras tussen hierdie twee figure. En tog David was nie sonder foute nie. Wanneer ons aan David dink, dan dink ons onmiddellik aan sy oorspel en sy moord op Bathsheba se man Uria. Ons het verlede week ook gehoor van die Here se klag teen David dat hy uitermatig bloeddorstige oorlog gevoer het. Hy was 'n man wat wrokke gekoester het teen mense, nie maklik vergewe het nie. En so lees ons dan ook in vers 8 dat hy hierdie wrok gekoester het teen krepeles en blindes, en dit klink vir ons verskriklik erg, wat natuurlik so is. Vers 8 sê dat die Jebusiete het hierdie blindes en die krepeles, dis die swakkes en die uitgeworpenes van die dorp of die stad Sion, wat later Jerusalem geword het, dat die leiers van hierdie stad gesê het, en eindelijk met David gespot het en gesê, maar David het so min mag, hy het so min invloed, dat selfs blindes en krepeles hom sal verhoed om in Sion in te kom. En dit was vir David verskriklik, dat die inwoners van die stad so die spot met hom dryf, om te sê, dat hierdie blindes en die krepeles sterker as hy is. Die verwysing na die watertonnel in vers 8 is nie baie duidelik, daar is twee moontlikhede. David kon die water toevoer na Jerusalem of Sion dan afgesluit het met die watertonnel en dat die inwoners aan die water gehad het nie, of dit kon beteken dat daar toegang deur die watertonnel verkry is tot die stad en dat hulle so die stad kon binnegaan. Maar terug dan by die krepeles en die blindes. Ons lees dan in vers 8 waar daar staan 'n blinde en 'n krepele mag nie in die tempel inkom nie. Dit was dan 'n latere Joodse gebruik gewees dat gestremde mense nie in die tempel van die Here mag inkom om daar offers aan hom te bring nie. Dis natuurlik 'n uiterste vorm van diskriminasie teen gestremdes of krepeles of blindes of die swakkes van die samelewing. En waarskynlik het daardie Joodse wet, selfgemaakte menslike wet, waarvoor die fariseërs en die Joodse leiers so lief was, daardie wet het waarskynlik gekom vanuit hierdie uitspraak van David wat daar gesê het, hy weerbraak teenoor die Jebusiete dat blindes en krepeles nie in die tempel sal inkom nie. David het vergeet dat hy as 10-jarige seun wat sy pa se skape opgepas het toe hy as koning oor Israel gesalf is, dat hy eintlik niks meer was daardie tyd as 'n blinde of 'n krepele nie. Dat hy as 'n 10-jarige kind as niks beskou is in die samelewing. En tog het die Here hom gekies om later koning oor Israel te word. Maar soos wat David sy mag toegeneem het, het hy al hoe meer op sy eie krag en sy eie menswees begin staatmaak. Voorheen was hy maar net hierdie seentjie uit Bethlehem wat sy pa sy skape opgepas het en wat as jong tiener met groot oortuiging vir die magtige Goliat gesê het, maar dit is net met die mag en die krag van my God wat ek jou sal oorwin. Maar stelselmatig, soos wat sy lewe begin verander het en hy koning oor Israel geword het, het sy nederigheid al meer op die agtergrond geskuif en begin hy met mag en gesag oor mense heers. En dan vertel 2 Samuel 13 tot 14 vir ons die hele verhaal van Dawid se hoogtepunte,
maar veral dan ook sy laagtepunte. En ek het net gevra, wat is dan die verskil tussen Dawid en Saul? As ons lees dat Dawid tog ook nie die volmaakte koning was, dat Dawid se lewe ook weerspek was met foute en met sonde. Ons het verlede week ook so vlugtig daaraan geraak. Die verskil is dat Dawid het met sy hele hart aan God bly vashou. Ten spyte van sy sonde. Miskien sou ons ook kon sê, juist as gevolg van sy sonde, het hy besef hy moet met sy hele hart aan God vashou. Hy was terdee bewus van sy sonde en daarom moes hy aan God se genade bly vasklem en het hy besef, sonder God se genade sal daar vir hom geen bestaansreg wees nie. Daarom bid hy in Psalm 51, deurgrond my hart, o God, deurgrond my hart, toets my, deursoek my, kyk of daar nie sonde in my lewe is nie. En hy lees ons 3 keer in hierdie gedeelte wat ons vanoggend gelees het, van God se teenwoordigheid in Dawid se lewe. En dit hou vir Dawid 'n dubbele betekenis in. Aan die een kant beteken dit vir Dawid God se seën. In God se teenwoordigheid sluit Dawid hierdie ooreenkoms met die leiers van Israel. Wat hy sê, dit is alleen met God se seën wat ek leier van Israel kan wees. Dit is alleen wanneer God my seën wat ek koning kan wees. Maar as ons 3 keer lees dat God die Almagtige was met Dawid, dan dui dit ook daarop dat God se teenwoordigheid ook 'n verantwoordelikheid op Dawid geplaas het. Dawid was verantwoordelik as koning oor Israel regeer. Hy moes met verantwoordelikheid optree. So, omdat God die hele tyd in Dawid se lewe teenwoordig was, wys God hom dan op sy sonde en op sy tekortkominge. En daarom kan Dawid telkens sy sonde voor God bely. So die verskil is, Saul verwerp God. Saul gaan soek raad by by een heks, ek soek na die ander woord, een fortuinverteller. En daarom verwerp God vir Saul. Dawid bly vasklem aan God se genade. En daarom bly God by Dawid. Die leier sê vir Israel, van Israel sê vir Dawid, die Here het gesê, jy moet my volk Israel se leier wees. Ja, jy moet heerser oor Israel wees. Die 1953 vertaling vertaal het so, jy moet my volk Israel oppas en jy moet 'n vors wees oor Israel. Die 2020 vertaling sê, die Here het vir u gesê, jy sal 'n herder wees van my volk Israel en jy sal 'n leier word oor Israel. So daarin hoor ons weer duidelik hierdie dubbele verantwoordelikheid van Dawid. En uit hierdie 3 vertalings, moontlikhede of verskillende woorde wat gebruik word, sou ons miskien dan hierdie gedagte kon saamstel dat Dawid moet aan die een kant die herder wees wat sy volk versorg. Maar aan die ander kant moet hy ook die leier, die vors wees, die koning wees wat sy volk regeer. Dit was hierdie dubbele amp wat Dawid dan moes hanteer. Maar soos wat sy mag en sy gewildheid gegroei het, het die herder aspek al verder en verder op die agtergrond geskuif. En het Dawid met al hoe meer mag en gesag oor mense begin regeer.
Hierdie herdersentjie van Bethlehem het vir hom vergete geraak. Ons sien dit vandag nog dikwels in mense se lewens. Dikwels wanneer mense mag ontvang, dikwels wanneer mense in leiersposisies kom, dan vergeet hulle maklik hulle verlede en hulle trap op ander en hulle misbruik hulle gesag. En nou sal u dalk weer woorde in my mond wil hê wat ek nie gesê het nie, want mense sal nou maklik kan sê ek verwys na regeringsamptenare of wie ook al wat ek hierdie gedagte neergeskryf het en dit glad nie eers by my opgekom nie. Maar ek het sommer maar net gedink hoe dat ek in my eie lewe dikwels al gesien het hoe dat mense wat iewers een of ander verantwoordelike posisie gekry het, so maklik hulle verlede vergeet. So maklik vergeet van waar hulle kom en dat dit deur God se genade is dat hulle vandag is wie hulle is. En dat dit deur God se genade is wat jy 'n leier of 'n gesagsfiguur kan wees. Op watter gebied van die samelewing ook. Ons lees egter in die Bybel van 'n ander herderleier wat so 1000 jaar na Dawid ook in Bethlehem gebore sou word. Hy sou die volmaakte herderleier vir sy volk wees. Sonder magsvergryp en sonder om op ander neer te sien. Sonder om op die krepeles en die blindes, die uitgeworpenes van die samelewing neer te sien. Genadiglik, want anders was daar geen hoop vir my. Jesus Christus gebruik die mag wat God die Vader vir hom gee, om juis in genade na sondaars, na die hulpeloses te kyk, en hulle na hom toe te trek, en aan hulle die voorreg en die genade te gee, om burgers van God se koninkryk te word. Maar ook om aan sy kerk, sy volgelinge die verantwoordelikheid te gee om oor geregtigheid te regeer. Christus is die herder wat versorg, maar hy is ook die koning wat regeer. Hy is die een wat die hoop bring vir elke sondaar, vir elke uitgeworpene. En so word hy die volmaakte koning herder, wat ons aanspoor om aan sy volgelinge ook na die krepeles en die blindes, die uitgeworpenes van die samelewing uit te reik, om hulle ook nader te trek, om hulle te versorg. Maar stel Christus ons ook aan as sy volgelinge om te waak oor geregtigheid, om toe te sien as koningsfigure, as leiersfigure, dat reg en geregtigheid sal geskied. Hy roep ons om sy navolgers te wees wat dien, eerder as om gediend te word. Daarom was Dawid nie vir ons 'n goeie voorbeeld nie. Daarom het hy nie altyd geslaag. Toch was God met hom en kon hy telkens in God se teenwoordigheid sy eie sonde en swakhede voor God bely en God se vergifnis ontvang. Dan daarin was Dawid weer vir ons 'n goeie voorbeeld om na te volg. Ons kan dan vandag ook weet, God die Almagtige is by ons. Ja, hy selfs in ons, deur die inwoning van sy Heilige Gees.
Hy is altyd by ons om ons te seën, ja, maar om ons ook verantwoordbaar te hou as burgers van sy koninkryk. Amen. Here, wanneer ons volgend besef dat U ons ook aangestel het as konings, maar ook as herders, dan besef ons ook dat dit 'n geweldige taak is wat U op ons skouers geplaas het. Net soos wat U 'n geweldige taak op Dawid se skouers geplaas het. Ons lees dan in sy verhaal dat hy nie altyd daarin geslaag het. En daarom kon ons elkeen se naam ook volgens Dawid gewees het. Want ons slaag ook nie altyd in hierdie taak wat U vir ons as die volgelinge gee. Ons maak ons self ook dikwels skuldig aan magsvergryp en magsvertoon. Om te dink dat ons verskriklik belangrik is, om op ander neer te sien, ander uit te sluit. En daarom kan ons maar net weer kom bid, Here, vergewe ons. En kom weer grond ons harte. En wys ons op ons sonde. Maar Here, U gee ook vir ons die verantwoordelikheid om oor U skepping te regeer. Om U verteenwoordigers, U ambassadeurs hier op aarde te wees. Om toe te sien dat reg en geregtigheid sal geskied. Om toe te sien dat die skepping bewaar word. Ook daarom faal ons dikwels. En moet ons dit ook vandag voor U bely. Maar dankie vir die woord wat vanoggend ook vir ons kom sê. In alles is God die Almagtige by ons. Ook in ons sonde besef. Jy is so dat ons aan die genade kan vasklem. Waar God die Almagtige is ook by ons, so dat ons onder die genade die seën mag leef. En daarvoor dank en eer ons U. In Jesus se naam. Amen. Thank you.
en die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees. Amen.